Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenking. Nou, ons het gister 'n boodskap gehad waar ons gekyk het na wie is jou koning en wie vra jy is jou koning, want die een wat jou koning is, hy gaan vir jou rondstuur, hy gaan goed uit jou lewe uitvat. Ons het gesien die verskil tussen die wingerdstok en die olyftak en die doringbos wat jou koning kan wees. Nou, wat ons hierdie week gaan doen, ons gaan iets kyk van hoe kan ons mekaar help, hoe kan vriende, die regte vriendskappe in jou leven, hoe kan die ritme van die broodjie om in gemeenskap met medegelowiges te leef, hoe kan dit jou help om die regte koning te kies in jou leven, hoe kan vriende vir jou goeie raad gee oor jou leven. Kom, ons gaan kyk aan Spreuke. Spreuke 14:12 sê, dit lyk dalk vir iemand of hy die regte ding doen, achterna kom dit uit, dat dit na die dood gelei het. Ek dink jy onthou hierdie skrif, is nou die nuwe lewende vertaling, maar die skrif van, daar is 'n pad wat vir die mens reg lyk, maar die uiteinde daarvan is die dood, die ou vertaling. Nee, nou dis hierdie skrif, hy sê, daar is 'n pad wat vir jou reg lyk, 'n wee, 'n weg, 'n manier van lewe, daar is dinge wat vir jou reg lyk, maar die einde daarvan is dalk die dood. En dit gaan oor die konings, nee, daar is 'n gewoonte, daar's 'n droomwerk, 'n droomverhouding, 'n droomgeld of 'n huis of 'n vakansieplek. Daar's 'n droom wat vir jou reg lyk, maar dis 'n valse koning. En die uiteinde daarvan gaan die dood wees. Nou, ons praat oor jou vriende in jou leven, wat jou kan help om onderskeid te tref tussen 'n regte goeie droom en 'n verkeerde droom. Om onderskeid te kan tref tussen wanneer maak jy foute in wie jy kies as jou koning? Wanneer maak jy foute as jy kies oor wie gaan jy volg? En watse vriende het jy in jou lewe? Het jy vriende wat lief genoeg is vir jou om eerlik vir jou te sê oor hierdie pad wat jy stap, hierdie wee, hierdie weg wat jy gekies het, is 'n weg van hartseer, dis nie 'n weg van lewe nie, dis nie 'n weg wat na lewe gaan lei nie, dis meer 'n weg van die dood. Want jy sien baie keer, as ons konings kies, dan kort ons mense om van die kant af ons inspraak te gee en sê, die einde van dit wat jy nou kies, gaan so wees. Het jy sulke vriende in jou lewe wat daai vermoë het om jou te help om die regte koning te kies? Want die koning gaan in jou lewe kom vat. En kom, ons maak seker dat die konings wat ons kies en die vriende wat ons in ons lewens om ons het, is mense en konings wat ons kan volg. Die enigste koning wat ek en jy natuurlik wil volg, is Jesus Christus, die Here van ons lewens. En kom, ons kry vriende wat ons help om Christus te kies en nie die verkeerde konings te kies nie. Kom, ons bid dit saam. Hemelse Vader, baie dankie dat ons sulke vriende in ons lewe om ons kan by mekaar maak. Dankie Here, daar is altyd 'n weg, daar is altyd 'n manier wat vir ons reg lyk. Ons is so seker van ons besluite, ons is so seker van wat ons wil doen. En dan, wanneer ons bietjie praat saam met vriende, geestelike vriende, mense wat u stem ken, dan hoor ons 'n ander pad. Dankie daarvoor, Here, beskerm ons teen die verkeerde konings wat wil heers oor ons lewens. Dankie daarvoor, in Jesus naam. Amen.